Goeiemôre my boetie en sussie, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend en baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle elkeen te kan bid vanoggend. Ek hoop julle het lekker geslaap en julle is uitgerus vir hierdie dag wat voorlê. Kom ons bid saam. Here, baie baie dankie dat u genade ons vanoggend opgewek het, Vader. Nie 'n wekker nie, maar u genade. Dankie Vader vir u hand van rus oor ons deur laas nag. Dankie Vader vir rus en dankie vir beskerming. En dankie Here vir hierdie nuwe Woensdag wat ons kan betree met U wat reeds voor ons uitgegaan het. Vader, ek bid vir elke boetie en sissa dat hulle dag, Vader, gevul sal wees met vreugde en vrede. Liewe Here, in U wonderlike naam bid ek dat elke een sal krag en wysheid hê in dit wat hulle moet doen vandag, in dit wat voorlê. Vader, ek bid dat hulle arbeid vrug sal bring vandag. Liewe Here, ek bid dat die woorde en dade stigtend sal wees. Asseblief, liewe Here. Vader, mag U goedheid, U guns en U genade sigbaar wees in elke een se lewe vandag, in Jesus naam. Vader, vir vanaand bid ek dat U asseblief vir elke een met 'n soete nagrus sal seën. Mag elkeen onder die wakende hand wees vanaand, Here. Mag elkeen gevul wees met kalmte, Vader, om so 'n rustige nag te kan hê. Asseblief, Here, ek bid vir drome van blydskap en drome, Vader, van net geluk, Vader. Liewe Here, dat wat daar ook al is, wat my boetie en sissa se slaap wil kom steur, bid ek teen dat dit niks sal uitrig nie, in Jesus Christus naam. Asseblief, Vader. Here, ek vra ook dat U asseblief elkeen sal beskerm deur hierdie dag. Ek vra dat U ook elkeen sal veilig hou deur hulle slaap vanaand. Here, my gebed is vir elke selgroep wat vanaand bymekaar kom, aanlyn of fisies. Vader, ek bid dat U teenwoordigheid 'n soete geur in die atmosfeer sal loslaat. Ek bid, liewe Here, dat U elke byeenkoms sal salf in Jesus naam. Ek bid, liewe Here, dat elke een met iets sal kan uitstap, liewe Here, om hulle eie te maak. Dankie vir elke leier, Vader, wat hulle tyd opoffer om U kinders te lei, om vir U kinders, liewe Here, te leer en, liewe Here, om so 'n verskil in hulle lewens te maak. Vader, mag hulle werk nie ongesiens verbygaan nie. Dankie, Here. Dankie vir hulle gewillige harte. Wat ook al vanaand wil kom stering bring, bid ek, Here, dat dit niks sal uitrig nie. In Jesus naam. Vader, dankie dat ek die voorreg het om vir elke boetie en sissa wat hierdie gebed ontvang, voor te kan bid. Mag U hand van seën oor elke een wees. In Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen.